Skole Kook word met trots geborg deur Ina Paarman, New Laid en Checkers. Die twee spanne wat dit vandag gaan uitspook is die swart span. Ek is Desiree van der Baan en ek is Logan Lizer. En die groen span. Ek is Zandrey de Klerk en ek is Tiana Kutsie. Hulle uitdaging vandag is om 'n ontbyt te maak vir die eerste netbalspan net voor die interskole. Ons het vir hulle gevra om 'n ex-benedict te maak met behulp van Ina Paarman se kombuis en New Laid eiers. Is julle reg om weg te spring? Definitief nie. Nou toe. Die skool het so groot ryk akademiese agtergrond. Ek dink wat ons akademie baie suksesvol maak is die feit dat ons onderwysers regtig omgee vir ons kind, maar nie net wat nou in die skool gebeur het, maar ook eendag vir hulle toekoms. So ons probeer om regtig die kind holisties te ontwikkel met klem op akademie. En hoe belangrik is dit om praktiese vakke te hê, iets soos verbruikerstudie of gasvryheidstudie? Dit is baie belangrik want nie alle kinders kan noodwendig net akademies goed presteer nie. En sommige kinders het regtig vakke nodig waar hulle bietjie met hulle hande kan werk, waar hulle bietjie kreatief kan wees in so 'n praktiese vak. En ek kan wel noem ons praktiese vakke is baie vol vakke ook, veral verbruikerstudie. En as hulle hierdie vak neem, begin hulle van die eerste jare wat hulle in die skool inkom of begin dit eers later? Dit begin eers later in graad 10, so eers in die derde jaar van skool. Daar's wel vakke waar hulle bietjie blootgestel word, soos tegnologie, waar hulle bietjie blootgestel word wat in hierdie vak verwag word. Natuurlik natuurwetenskappe, want dis 'n baie omvattende vak. Ek het nou vir Albie en Lynette nader geroep van die twee spanne. Dit is die verbruikerstudie onderwysers. Net om my te help om regverdig te beoordeel. Die kaashuis van Ina Paarman komplementeer die gereg regtig. Ja, ek dink definitief so. Dit is nou nie die tradisionele hollandaise sous wat by ex-benedict gebruik word nie, maar dit is 'n baie goeie alternatief om vinnig te gebruik as 'n mens nie baie tyd het nie. Ja. Ons het geproe en ons het besluit en die wenners van hierdie uitdaging is die swart span. Welgedaan julle. Ek het gevoel dit is 'n goeie balans tussen die lig van die salm en julle eiers is baie baie goed geposeer. So julle loop weg met 'n kookboek van Ina Paarman elkeen. Ek hoop julle geniet dit. Maar daar is daarom iets vir julle ook. Julle kry elkeen twee van hierdie klein boekies ook van Ina Paarman. Ek hoop julle geniet dit. Dankie. En kook en bak uit dit. Dankie. Baie baie dankie aan Hoërskool Strand, Ina Paarman en New Laid eiers. Sien julle by die volgende skool. Skole Kook is met trots geborg deur Ina Paarman, New Laid en Checkers.